Doelwitte met 'n doel. Habakuk was 'n profeet wat in sy tyd met baie groot onsekerheid moes saamleef. Rondom hom het hy beleef daar's geweld, daar's chaos, daar's ongeregtigheid. En in sy frustrasie het hy vir God gevra, "Hoekom laat U dit toe?" In Habakuk 2 antwoord God die profeet en ek gaan nou die teksvers lees. Maar voor God die antwoord gee, gee eers 'n belangrike opdrag aan hom en daardie opdrag is, hy moet sy visie of doel wat God vir hom gee, baie duidelik neerskryf. Waarom? Sodat enige iemand wat verbyloop dit kan lees en kan raak sien en verstaan. En die klein tablette waarvan God dan praat, was soort van kennisgewingborde destyds, groot duidelike openbare boodskappe, amper soos die groot flitsborde langs die nasionale paaie wat vir almal sigbaar was. God wou hê dat sy boodskap spesifiek moet wees, nie vaag nie. Dit moet duidelik wees sodat dit maklik is om te verstaan. Dit moet sigbaar wees waar mense dit kan sien. Dit moet rigtinggewend wees sodat mense kan weet waarheen hulle op pad is. So die skrifgedeelte wat ons nou gaan saam lees, gaan nie net oor profeseë nie. Dit gaan oor die krag van duidelike, neergeskryfde doelwitte wat rigting en hoop gee. Hoe word dit dan nou gestel in Habakuk 2 vers 2? Die Here het toe vir my gesê, skryf wat ek aan jou gaan openbaar duidelik op kleitablette, sodat mense dit sommer in die verbygaan kan lees. So stel intentionele doelwitte deur vandag jou doelwitte met doel te vul. Want Locke en Latham dui aan hoe betekenisvolle doelwitte motivering en prestasies in daaglikse take verhoog. Wanneer jy jou doelwit met doel vul, beantwoord jy eintlik 'n motiverende vraag en daardie vraag is naamlik, hoekom is hierdie doelwit belangrik? Hoekom moet dit gedoen word? Wat is die rede daarvoor? Hoe pas dit in by God se groter plan vir my lewe en God se groter plan vir die wêreld? Onthou om duidelik en meetbaar dit neer te skryf. Op 'n plek te sit waar jy dit sigbaar en gereeld kan sien en verbind dit aan aksie. Besluit watter een stap jy vandag kan doen om dit te begin vervul. En dan vertrou jy vir God vir die uitkoms, soos Habakuk ook moes leer doen. So, sterkte met jou doelwitte, doelwitte met 'n doel. Leef geïnspireerd.